Goeiedag. My naam is Lamia en my van is Bazaro. Ek is in graad 6 aan John Mitchell Primêre Skool. Ek lees uit die Sikwe boek, geskryf deur Marilati en Sonja Goos. Die naam van my storie is Rooi Kappie. Eenmaal, lank, lank gelede, in 'n ver land was daar 'n dogtertjie. Almal het haar Rooi Kappie genoem, omdat sy altyd 'n rooi jassie met 'n rooi kappie gedra het. Op 'n dag roep haar ma: "Rooi Kappie, kom hier." "Goed mamma, ek kom," antwoord Rooi Kappie. "Ouma is siek," sê haar ma. "Vat asseblief hierdie mandjie met koeldrank en koekies vir haar." Rooi Kappie hou daarvan om deur die bos na haar ouma se huis toe te stap. Gou-gou trek sy bloedrooi jassie met die kappie aan. Toe sy groot verskil haar ma: "Onthou nou, pas op vir die groot nare wolf. Moenie langs die pad met hom gesels nie." Terwyl Rooi Kappie deur die bos stap, besluit sy om eers vir haar ouma blommetjies te pluk. Skielik sê 'n vriendelike stem agter haar: "Goeiemôre, Rooi Kappie." Sy draai om en sien vir Wolf. "Goeiemôre, Wolf," groet Rooi Kappie. Sy hou van gesels en vergeet skoon dat haar ma wat haar ma gesê het. "Waarheen is jy op pad toe?" vra Wolf vriendelik. "Ek gaan by my ouma kuier. Sy is siek." "Maar dan moet jy nie hier langs loop nie, Rooi Kappie. Dis die lang pad. Stap met daardie pakkies langs die groot kort pad na jou ouma se huis toe," sê Wolf skelm. "Dankie, Wolf. Ek sal so maak. Totsiens," sê Rooi Kappie en voorgeveg. "Totsiens, Rooi Kappie," roep Wolf agterna. Rooi Kappie op pad by die en kom eerste daaraan. Saggies klop hy aan deur. "Wie's daar?" vra ouma. Met 'n hoë stemmige antwoord Wolf: "Dis Rooi Kappie, ouma." "Kom binne, my kind," sê ouma. Wolf storm die huis binne, vang die arme ouma en slag haar in. Haastig trek hy haar nikkel aan en sit haar slaapmussie op sy kop en klim binne in haar bed. Nie lank daarna kom Rooi Kappie daar aan en klop die deur. Met 'n hoë stem skree Wolf: "Wie's daar?" "Wie's Rooi? Dis Rooi Kappie, ouma," antwoord Rooi Kappie. "Kom binne, my kind," sê Wolf. Ouma is seker baie siek, want haar stem klink daarom baie snaaks, dink Rooi Kappie terwyl sy instap. Sy gaan baie dankie.